Goeiemôre. Hartlike welkom aan elkeen van u vanoggend hierso. Dit is my aangename en wonderlike voorreg om saam met u vanoggend die Here te aanbid. Kerkraad het vir my gevra om die volgende afkondigings onder die aandag te bring. Ons het verjaarsdag Anton en Antonie Barkowitz. Dit lyk my dis nogal vandag. Ons wil graag met hulle sê baie geluk met hulle verjaarsdag. En dan het ons ook Erik de Vos en Leda Stols op maandag die 27ste, woensdag die 29ste, is dit Magda Barba en Rosa Gryling. Baie geluk aan elkeen van julle. Seën en lewenslewensjaar word u toegebid. Dan het ons op vanoggend, herinner maar net die kerkraadsvergadering en na afloop van die diens van die kerkraadslede. En dan het ons 'n manneontbyt. Ja, die manne moet gaan kennis neem daarvan op die 6de November. Manneontbyt wat op die 6de November sal plaasvind. Dit lyk vir my die spreker is Benny van Sail van Landbou en die verbruiker is tema. Kaartjies is beskikbaar by die kerkkantoor en R100 per persoon. Ander afkondigings kan jy maar self net lees, dit is daar sonder boek by die deure beskikbaar en jy kan dit ook dan kry by die kerkkantoor. Gemeente, heel eerstens van my kant af wil ek ook baie welkom sê aan die familie wat vandag hierso is, ons het voorreg vanoggend op tydens hierdie diens was om 'n paar dinge te doen. Ons gaan vanoggend dit hoop hê. Ek wil graag vir die grootouers, die vriende wat almal op hier is vandag net sê baie geluk en baie welkom hier by ons. Dan ook so van ons latere bevestiging hier van 'n kerkraadslid. En ja, dis altyd 'n wonderlike voorreg om te sien hoe iemand wat bereid is om homself ook in die Here se diens te stel. Kom ons, terwyl ons gesit, sing ons as intreelied die 519, ons sing daarvan vers 1, 2, 3 en 4 van die 519, waar ons aan moet stil raak en self voorberei vir hierdie diens. God die Vader en van God die Seun ons verlosser,
aan God die Heilige Gees. Ek gaan dan op hierdie stadium vra dat die loopouers van vorentoe sal kom, vra vir hulle hand en sê Willem Cornelissen, Willem en Tina Boer, om net eers nader te staan. Ons op die en dan miskien in die kant staan en dit opkom, dat ek in die kant staan. Ons staan hier so, kom, kom halen. Gemeente, dit is altyd een wonderlijke voorreg. As ons kyk na God se woord, dan sien ons dat God van die begin af self kon verbind aan gesinne, dat hy in verbond met hulle gesluit het. Reeds met Abraham, destyds vader van die gelowiges, hy het sy geloof gestel het in God, sien ons dat God 'n verbond met hom sluit, en nie net met hom alleenig nie, maar ook met sy nageslag, en al hulle geslagte as 'n blywende verbond. Elkeen wat glo soos Abraham. Daarom sien ons dat in die Oude Testament, sowel as in die Nuwe Testament, God homself kon verbind, sy groot genade, van gesinne, maar ook, dat selfs uit huisgesinne in die Nuwe Testament tot hoop is. In die Oude Testament het die Here besnydenis en die Pasga as tekens gegee, dat die verbond geldig is. Daarna het Christus gekom in hierdie verbond met sy persoon, deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale wyse bevestig. As teken en waarborg hiervan het in die dood en die nagmaal gegee. Die Here Jesus Christus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee om die dood te bedien. Hy het gesê, gaan dan na al die nasies toe. Maak die mense my disciples, loop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel. So het die Here ons verbind deur hierdie verbond om ons God te wees, ons te seën. Van ons vereis hy dat ons hom in dankbaarheid en gehoorsaamheid sal dien. Maar wat is die doop? Wat gebeur die enige doop in die babietjie is of 'n volwasse is? God kom en hy kom verbind hom aan daardie persoon wat gedoop word. Ons moet baie keer bestudeer die volwassenes waarmee God 'n verbond sluit. Dit is nie waar nie. God kom en hy verbind hom self aan die persoon wat gedoop word. Die doop in die naam van die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, beteken die volgende. Die eerste plek, dat ons en ons kinders, wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom, as ons opnuut gebore word. Die tweede geboorte, dis plaasvind. Tweedens, dat die Here daardie bevestig, dat hy ons in sy verbond insluit, ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat hê in die voorregte van die verbond. Dat ons en ons kinders verbind word aan Christus, wat ons sonde deur sy bloed afgewas het. Dat ons ou sondige lewe saam met hom in die kruis gesterf en saam met hom begrawe is. Maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons die sonde dood is. Dat die doop die seël van die inlywing in die kerk van Jesus Christus is, en ons verplig om as lewende lidmate te leef. Dink wat is gedoop is, soos volgende alreeds deel van God se liggaam hier op aarde in sy kerk. Dink wat gedoop is, word ingelyf in
is 'n lidmaat. Verder, as 'n persoon gedoop is, kan ons terstond nie anders doen as om met dankbaarheid met ons hele lewe die liefde God te vertrou en te dien. Die doop beteken verder dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons wil woon en ons lewens daagliks so regeer dat ons langer en meer sy wil volbring. Kinders van gelowig is moet gedoop word omdat God die kind van die begin af insluit in sy verbond met die gelowige ouers. Daarom is hele gesinne in die Nuwe Testament gedoop waar die ouer of ouers tot geloof gekom het. Al verstaan die kinders nog nie die doop nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan vir hulle nie. Trouwens, dit beklemtoon juist die feit dat dit God is wat uit vrye genade ook in hulle geval initiatief neem in hulle verlossing. Waartoe verplig het ons? Die doop bevestig aan ons alles wat God aan ons ken deur die genade verbond. Die maak ons telkens bewus van die vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind die doop ouers en hulle kinders soos hulle opgroei oor die betekenis en wyse van die genade verbond in te lig. 'N Voorbeeld vir hulle te wees in die uitlewing daarvan en hulle op te roep tot die toewyding van God se beloftes. Ek gaan dan op hierdie stadium vra dat die oopbring ingebring sal word. Geliefdes in die Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop goddelike instelling is waardeur die Here sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg en aan ons al die gawes van Christus gee. Om te bevestig dat hulle die doop in hierdie doel gebruik en nie uit gewoonte of by gelowigheid nie, het hulle opreg op die volgende vraag antwoord. Die eerste, bely julle wat terwyl ons kinders en sondaars in die wêreld gekom het, daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort, daarom as lidmate van sy gemeente gedoop word. Die tweede, bely julle dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament wat ook die artikels in die Christelike woord van geloof bevat is en in die kerk hier geleer word, die ware en die volkome leer van die verlossing is. En derde, beloof julle om hierdie kind van wie julle die vader en moeder is, in die leer dat die beste van julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Arman, Sibylla, wat is hier op julle antwoord? Valentina, wat is hier op julle antwoord? Thank you.
kan ik hier na gaan staan. Ek sien sy is hier baie gelukkig saam met papa en mama. Gespeel met my. Ja. Wil ek nog so draai? Want nie toe, hè? God is so. Nie toe, hè? Ek loop jou in die naam van God die Vader en van God die Seun en van God die Heilige Gees. Ek kan maar weer net weer neem. Hemelse Vader, ons sê vir u baie baie dankie. Dankie Here vir u wonderhand van genade. Dankie dat u reeds van die begin af self kinders, ouers en gebind. Maar Here, ek bid ook so dat u die een sal wees, wat vir hulle as ouers sal wysheid gee, en hulle bewyding sal gee die Here te wees. Ook die kinders wat nie aan hulle toevertrou nie, dan groot te maak tot u eer, en tot verheerliking van u groote naam. En ek bid dit alles in naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons koning. Amen. Maar op hierdie stadium het vra dat ek in die kerkraadslede saam met my net die ouerpare geluk wens, dat ek net so iets vir die kinders sal gee. Dat ek aan die tyd vir die gemeente dan naasig is in die 242 vers 1-2, 2-2, 2-2. Toen ek het dit hier recht te sê, jou weet by jy so slag, wil ek net so draai. Ek het hier vir om hier probeer, soos die tjiekie, en ek wil net een foto daar wijse, en dan, ja, Johannes 3 vers 16 sê, God in die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee, so dat die wat hom glo, die verlore sal gaan, maar die ewige lewe sal hê. Dit kan wat ek ontstaan, sê vast van 6 in die kruk. Dan is hier ook die Heere, dan is 3 vers 16, God in die wereld sal die gaan, dat is die enigste sien, so dat die wet in ons gedoe die gebeur is van gaan, dat die gebeur gebeur is. Baie baie geluk, bedank, op wat, die gebeur dat die gebeur is, of die oorde kaas gaan, of die ongeluk te sê nie. Dat weet ek nie. Terwijl dit is verstaan, kom ons in die 2:32, ons in daar van vers 1 en vers 2. Ouders, groot ouders, die ouders, die groot ouders, of
vriende, dank is wat hulle ook geluk wens. Dis vir ons gemeenskap, dink ek is dit altyd wonderlike geleentheid, jy het nou geleentheid, en is baie welkom om na vorentoe toe te kom. Jy hoef nie te kom nie, as jy welkom, is baie welkom. Dis lyk my net, net ek reg, is dit net, geluk ouders, en is wat geluk ouders, met geluk sê baie, dat dit is nie fantastisch, dat jy moet geslaag. Wat is ook om te spreken, dit is ook om te komen. Wat is er is goed.
Ja Here, daar's geen einde aan U mag, aan U majesteit nie. Wil U ook dan nou met ons kom praat wanneer ons in moeilikheid is? Wil U vir ons 'n ontvanklike gees gee vir dit wat U vir ons sê? En ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Ons sit. Skriflesing vanoggend kom uit Genesis 15. Genesis 15, ons gaan daar saam lees vanaf die eerste vers, vers 12, dan op vanaf vers 17 tot 21. Lees Genesis 15 vanaf vers 1 tot 12, dan op vanaf vers 17 tot 21. Hierna het die woord van die Here in gesig op Abraham. Moenie bang wees nie, Abraham, ek beskerm jou. Jou beloning sal baie groot wees. Toe sê Abraham: Here, my God, wat kan U vir my gee? Vers 2 van Genesis 15: Ek sal kinderloos sterf en Eliezer, die man uit Damascus, sal my besittings kry. Abraham het verder gesê: U het nie vir my 'n nageslag gegee nie. 'N slaaf uit my huis sal my erfgenaam wees. Maar die woord van die Here het tot Abraham gekom: Daardie een sal nie jou erfgenaam wees nie. Een wat jou eie nageslag is, hy sal jou erfgenaam wees. So het die Here vir Abraham buitentoe na gaan en vir hom gesê: Kyk op na die hemel en tel die sterre as jy kan. Verder sê die Here vir hom: So baie sal jou nageslag wees. Dan vers 6: Abraham het toe in die Here geglo, en die Here het dit gegee dat Abraham so volgens die wil van die Here nagedoen het. Het vir Abraham gesê: Ek is die Here wat jou uit Ur van die Chaldeërs laat wegtrek om hierdie land aan jou te gee as jou besitting. Maar Abraham vra: Hoe sal ek weet dat ek dit sal besit, Here my God? Toe beveel die Here: Bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n skaapram, almal 3 jaar oud en tot op die dag van die dood. Abraham het alles vir die Here gebring en het middel Heer gesny. Hy het elke helfte teenoor die ander helfte neergesit. Die voëls het hy nie verdeel nie. Die roofvoëls het op die karkasse begin te toesak, maar Abraham het hulle weggejaag. Een sononder het 'n diep slaap Abraham oorval. Angs, 'n groot donkerte het hom oorweldig. Dat is ons vers 17. Toe die son ondergaan, toe die son ondergegaan het, en dit donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen die stukke vleis teen. Op daardie dag het die Here 'n verbond gesluit met Abraham en vir hom gesê: Aan jou nageslag gee ek hierdie land, van Egipte spruit af tot by die Eufraat, die groot rivier, die land van die Kenite, die Kenesiete en die Kanaaniete, die Hittiete, die Perisiete en die Refaïte, die Amoriete, die Kanaaniete, die Girgasiete en die Jebusiete. Ons lees net tot sover die Here se woord sal. Is jy onseker? Twyfel jy of miskien daaroor jou toekoms, Suid-Afrika as land se toekoms, jou kinders se toekoms? Of is jy dalk miskien vanoggend
bekommerd oor 'n keuse wat jy gemaak het. Nie wel, as jy nie klik in baie goeie geselskap. Abraham was destijds ook onseker gewees oor die toekoms. Ons boodskap vanoggend, God herbevestig sy beloftes aan ons. God kom en hy kom herbevestig sy beloftes aan ons. Abraham was bang, lees ons in hierdie gedeelte, sommer hier reg in die begin met vers 1. In 'n gesig probeer God hom gerus stel met die belofte van sy beskerming en 'n baie goeie beloning. Sy reaksie daarop is dat hy onseker is of hierdie beloning waarvan God praat kinders sal insluit. Wat help dit as God vir hom 'n klomp geld gee dat God hom voorspoedig maak, maar hy nie 'n nageslag wat dit kan erf, dit kan ontvang nie. Sy vrees is dat my kinderloos sal sterf en dat sy slaaf sy besitting sal erf. Daarom die woorde, Here, wat kan U tog vir my gee? Here, wat kan U tog vir my gee? Net jou ouders ek al. Here, my vrou Sarah, ouer geword. Ek gaan kinderloos sterf. Abraham wil graag geseën word. Mense begin te twyfel wanneer hulle vaskyk in hulle omstandighede. Maar baie keer gebeur dit dat mense wanneer hulle kyk, dan dink hulle net wat is menslik moontlik. Wat se oplossings is daar in hierdie of daardie situasie? En hulle besef nie of hulle dink nie aan daardie oomblik dat daar 'n God is wat veel groter is, en tot veel meer in staat is. Abraham was nie 'n uitsondering. Hy het net hierdie omstandighede rondom hom gesien. Ja, dit het hom moedeloos gemaak. God ruim egter enige onsekerheid uit die weg en beloof vir hom dat hy sy eie seun wel sal hê. Abraham het nie bekommerd te wees nie. Jou nageslag sal nie kom uit die Jesu nie. Ek self sal sorg dat jy die nageslag. Hy neem Abraham buite toe. Dit is eintlik 'n baie mooi manier, 'n praktiese manier hoe God dit vir hom eintlik wys. Hy neem Abraham buite toe en hy wys vir hom die heelal en hy sê kyk na al die sterre wat daar in die hemel is. Abraham, so groot sal jou nageslag wees. Jy sal hulle nie kan tel nie. Maar dit gee vir Abraham 'n idee van dit wat vir hom wag, die groot beloning. In vers 6 sê Abraham eintlik baie belangrike woorde. Ek wil graag vanoggend bietjie stil staan daarby. Abraham het toe in die Here geglo. En die Here het dit goed gevind dat Abraham nou nie alles destyds so gehandel het. Die laaste gedeelte dink ek word eintlik beter vertaal in die 33 vertaling. Stel dit meer letterlik. En hy het in die Here geglo. En hy is nou God die dit tot geregtigheid gereken. En hy het hom doen tot geregtigheid gereken. En net eers sê. En hy het in die Here geglo, Abraham, en God het hom doen tot geregtigheid gereken. Ons kan dit anders gestel. Omdat Abraham geglo het, God hom regverdig verklaar. God het vir Abraham vrygespreek. God het vir Abraham gered. In Ou Testamentiese taal. Omdat hy geglo het. Vertroue in God is alleen nodig vir 'n persoon se verlossing by God. Nou wat baie belangrik is en wat uitstaan in die gedeelte,
Es hat Abraham von Gott auf seine Belofte gegeben. Stel dir jezelf voor. Abraham was 75 jaar oud geweest toen hij van Kanaan eerste keer gekomen. God van hem zei, een dag zal jou nageslag in die land brengen. Kijk het nou al verloopt. Abraham is dan in zijn 80's. En hij nog steeds niet een nageslag. En nou kom God en hy sê van Abraham, moet nie bekommerd wees nie, ek sal my belofte, ek het jou beloof, dat ek jou een groot nageslag sal gee. Abraham glo God. Abraham kom en hy gestel sy vertroue in hierdie belofte wat God aan hom maak. God stel hom nie in teen. Omdat hy sy vertroue in God gestel, ja, verbind God hom om nie weer aan Abraham. God herinner hom dat het hy was wat Abraham met dit het recht kreeg, om hierdie land as besitting vir hom te gee. Dan kom Abraham weer met die vraag, hoe sal ek weet dat ek dit sal besit deur my God, vers 8? Dis dan dat God met hom een verbond sluit. Hy moet een vers, een bok, ja, en een schaapraad middeldeers doen. Elke helfte moet hy een door mekaar plaas. En die gebruik was destijds dat beide partijen wat een verbond sluit, saam met mekaar tussen die stukke vleis weer beweeg. So, het hulle dan trouw aan mekaar gesweer. Ja, die belofte wat hulle aan mekaar gemaakt het, was juist om te sê, soos wat ons aan mekaar nou trouw sweer en tussen die geestelike vleis deur beweeg. As een van ons nie ons kant van die belofte hou nie, kan het met ons gebeur wat met hierdie twee karkasse gebeur. Ja, diezelfde lot kan ons tref. Die proces wat vir Abraham echter baie uitputtend gewees, so lees ons dan verder. Roofvoëls het op die karkasse toegesak. Hy het hulle probeer wegjaag. Water het hy moeg geword. Hier op son onder raak hy aan die slaap, wanneer die Here terugkeer vir die verbondsluiting, maak hy vir Abraham nie wakker nie. En God doen hier een wonderlijke ding. In het droom herhaal hy sy belofte aan Abraham, en dan beweeg hy alleen tussen die stukke vleis weer. Die verbond wat hier gesluit is, is van God alleen afkomstig. Dit is nogal een belangrike ding om raak te sien. Waar een verbond, gewoon ek twee partijen vraag, om een bijeenkomst te sluit, is Abraham op hierdie stadium nie deel. Deel in die sin van dat hy by sy positiewe is. God kom echter in sy groot genade en hy kom verbind om nogtans aan Abraham. God neem die initiatief. God hou sy kant van die belofte, en God is getrou. Abraham, ek het vir jou een land en een nageslag beloof. Ek het beloof dat ek jou sal seën, en ja, dat allemaal wat jou gevloek, sal ek gevloek. Abraham, ek het jou destijds beloof die eerste keer, toe jy my roepstem gehoor het, dat al die volke van die aarde in jou naam geseën sal wees. Abraham, ek hou my beloftes. Jy sal een nageslag hê, en jy sal een land hê, jou nageslag sal een land hê om in te woon. Abraham, ek wil jou seën. In my groot genade maak ek die verbond. God is beslis die enigste wat die verbond kon sluit. En hy is die enigste wat die verbond in stand kan hou.
was in die geschiedenis sien ons, dat Abraham en sy nageslag eer om eer te leerstel, om trouw is aan God. Hoeveel keer kom die profete en spreek hulle aan, omdat hulle ongehoorsaam was aan God. God bewys keer op keer genade en ontvang dit weer. Want God is anders as ons as mense. Wanneer God 'n belofte maak, dan hou hy dit. Ons as mense gebreek beloftes. Ons gebreek ook ons woord aan God. Maar God doen dit nie. Eindelijk sien ons dat God gekom het en sy seun na hierdie wêreld gestuur het. God het geweet dat as hy sy verbond sal afhanklik maak van Abraham sy gehoorsaamheid en sy trou, dat dit nie sal hou nie. Daarom in sy groot genade staan hy self borg vir die waarheid van sy belofte. Eeuwe later sou hierdie belofte van God lei tot Jesus se bloed wat vir ons vergiet is. Omdat ons as mense nie trou bly aan God nie, ja, Jesus Christus dit vir jou en vir my doen. Moes hy daardie dierprys betaal. Die kruis op Golgotha wys God se groot genade en sy trou vir ons as mense. Jesus Christus het vir ons sondes gesterf. Sy bloed reinig ons en herstel die verhouding tussen ons en God. Die water by die doop is 'n teken van die afwassing van ons sondes. Elke keer wanneer ons sien dat iemand gedoop word, om God opnuut en hy kom beloof sy verlossing in daardie persoon. God die Vader, ons sê dat ek graag vir jou Vader wil wees. Ek wil deel wees van jou lewe. Ek het jou lief. God die Seun Jesus Christus, ons sê my bloed is vir jou gestort. My bloed om herstel die verhouding tussen ons. Die Heilige Gees kom en hy wil al die seëninge wat Jesus Christus moontlik gemaak het deur sy dood, sy opstanding en sy hemelvaart vir ons as sy kinders kom uitdeel. Telkens as ek en jy die water sien, die druppels, ja wat op dit op wassele sy kop vloei, dan weet ons God het van daardie persoon kom verbind. God hou sy beloftes. Wanneer hy 'n belofte maak, dan is daardie belofte onverbreekbaar. Ons sien dat omdat God se volk Israel nie sy beloftes nagekom het, God het eintlik sy seun na hierdie wêreld gestuur. En juist daarom kan ek en jy vandag met blydskap en vreugde elke keer die Here loof en prys. Want Jesus Christus het sy lewe vir jou verby. God maak jou en my deel van sy nuwe verbond. Dat ons die deel van die nuwe verbond is vol van God. Omdat Jesus ons vrygespreek het. Omdat God ons vrygespreek het op grond van Jesus se verlossing. Hy het God se belofte van seën vir al die volke kom vervul. Hy beheer die toekoms. Kom ons hou vas aan hierdie sekerheid. Amen. Ek wil hierdie stadium vra dat al die mense en dan hulle wil sê.
Gemeente in die Here Jesus Christus, van die begin af die Here mense geroep, sy werk waarde voorgesit. Hy sê vir sy disippels, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Want dit is deel van die gawes wat die Here deur sy Heilige Gees in die kerk gee. Sy doel daarmee is om die gelowiges toe te rus vir die diens en om die gemeente as liggaam van Christus op te bou. In die Bybel is dit duidelik dat 'n aanstraal bekend moet wees as iemand met 'n lewende geloof. Iemand met 'n begeerte om vir die Here te werk, wat bekwaam is om te leer en gewillig is daarop toegerus te word. Verder moet 'n aanstraal 'n boosedelike lewensvry aanvaar en in alle opsigte betroubaar wees. Die kerkraad het die aankondiging 2 maal bekend gemaak en Jesus tot die maand. Aangesien daar geen beswaar en haar leer of lewenswandel ingebring is nie, waar die kerk na die voetkering van die gemeente, gaan ons met oor waar die bevestiging in die maan. Daarom, u is as die haken gedoen, om in Christus in dienst te staan. Hy is die groot dienstknecht, wat mense roep om sy werk op haar voor te sit. Die jaarlikse diens begin met die nagmaal waar die gemeenskap en Christus en die medegelowiges bekeer word. Daarvandaan word die liefde en barmhartigheid van God ook uitgedra aan elke terrein in die gemeenskap lewe en die samelewing. As die jaarlik moet die vir die lidmate 'n voorbeeld van onselfsugtige diens wees. Nie met die materiële en geestelike nood van mense pyn aan, dat werk wel. Verlig ook die omstandighede wat tot die dood, wat tot die dood, aanleiding gee. Waar hulp verleen word, moet ook die evangelie gebring word. Inspireer die lidmate en ruste toe om mekaar se laste te dra. Versorg in die eerste plek die medegelowige, maar ook alle onder mense wat die nood gebeur. Is ook die taak om te help met die insameling van die dankoffers. U is mede verantwoordelik daarvoor om die gawes wat gegee word en wysheid as om die regte gesindheid van Christelike liefde te bestee. Annie antwoord opreg op die volgende vraag, sodat elkeen kan hoor dat hy bereid is hierdie dienste aanvaar. Is jy daarvan oortuig omdat God self die jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Die tweede, aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die enigste volhoubare woord van God en as die volkome leer van die verlossing? Verwerf jy alle deure wat daarmee stryd is? Derde, loof jy om die naam soos dit aan die voorgehou is ons hierdie eer gekryd in God. En vierde, geloof jy tot eer van God te lewe, die onderwerp en van die kerkelijke opsig. Annie, wat is die rol daar? Ja, jy is getrou in jou dienswerk, jy is 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. Die gemeente van die vrou as 'n gestuurde van die Here. Bid vir haar. Werk met haar saam aan die Here. Werk met haar saam aan die werk wat aan haar opgedra is by steeds van die dag. Wees gewillig en blymoedig in die uitleef van die verantwoordelikheid. Stel jouself beskikbaar om toegerus te word as profete, priesters, konings en diens van Christus. Ons gaan op hierdie stadium dat ek vraag dat van die kerkraadslede en die pastore tot die kop gevraag het, van die baie welkom heet, is baie wonderlike voorreg, en daarna gaan ons lied sing, die 308, is van die, eerste verse van die 308. Baie lekker vandag saam met julle.
in sich strana vaga, vaga sta tutti quanto, che sono la vita delle vaga. Vamos, se ne fi, se ne fa, in prione, ma, nie me liere, ma ne vier, che vai in Jesu, vier. Oh, my God.
Ons span het lekker.